Goeiedag. Vandag 'n bietjie van 'n ander saak. Ek wil vir jou vra om saam met my net bewus te raak van die droogte wat op soveel plekke in die land is en baie hoë temperature wat daarmee saamgaan. Dat ons dink en vir die Here vra om vir ons reën te stuur op die plekke wat so droog is. Die diere en die mense in die landerye kry baie swaar. Daar's van die diere wat dit nie in hierdie tyd gaan oorleef nie, weens 'n gebrek aan kos. Daar is ook mense wat in hierdie tyd kennis gekry het dat hulle hulle werk kwyt is weens bedrywighede in die industrie en die myne en ook vanweë die ekonomie van die land. Kom ons dink aan hulle. Daar is ook mense wat in hierdie tyd diagnoses gekry het wat nie positief is nie en waar hulle swaar kry. Daar is ook mense wat siektetoestande beleef in hierdie tyd wanneer 'n mens eintlik saam met jou familie en mense moet kuier en 'n positiewe tyd ervaar wat dit swaar ervaar. Kom ons maak tyd vir hulle. Wat nogal help is as 'n mens 'n vaste tyd van die dag vat en elke dag daardie tyd voor die Here gaan staan en intree vir hierdie mense, vir die omstandighede, in die wete dat ons ons verantwoordelikheid voor die Here nakom en ons hart het vir mense en ons natuur. Baie dankie vir jou ondersteuning.